The next speaker is the person that we actually have for this evening. And I'd like you to put a big round of applause to Ollie. Good evening to everybody. I wanted to do my speech in English, but when I heard myself, I thought I would rather leave it to Afrikaans. So. Dankie aan almal wat vandag die moeite gedoen het om hier te wees. Ek kan nie glo ons is vandag hier by my eie lunch, my eie koffie. Dit is regtig waar iets onverwaarlik wat ek nooit gedink het sou gebeur en hier is dit vandag. Op 24 Januarie 2015 het my lewe omtrent in 'n oogwink verander. Ek het vir die SVD Arende uitgedraf en op die 55ste minuut het ek 'n knak gehoor en na 3 operasies later moes ek die harde woorde hoor van jy gaan nooit weer kan loop nie, wat 'n harde realiteit geraak het. Ek het alle gevoel, beweging en funksie van my skouers af onder toe verloor. So vir 'n ex-provinsiale rugby speler wat die voorreg gehad het om vir die Leeu's te kon speel vir 5 jaar, so my vrou help my met alles. Wat vir die Leeu's kon speel vir 5 jaar en by die Boland kon speel en toe opgeëindig het by die Warrapa Bush in Nieu-Seeland, was dit nogals 'n bitterpil om te sluk. En daarna is ek verhuis 8 maande lank vir intense rehab, waar ek vir 3 maande lank in die Kaap gerehab het en toe vir 5 maande lank verder in Pretoria, waar ek die basiese bewegings moes leer wat ons alle dae van selfspreking aanvaar. So dit is om sit my vooruit om regop te sit, my vingers te beweeg, my hemp te trek, my tande te borsel, my hare te kam en basies my te skeer en dan basies maar net om te leer om 'n paar tree te kan gee. 'n Vraag wat baie mense my vra is, wanneer het ek die shift gemaak om hierdie battle te veg? En ek sal hierdie dag nooit vergeet nie. Hulle het my opgehuis in 'n tiltafel waar hulle my vasgestrap het. En ek het, terwyl hulle my vasgestrap het en opgehuis het my vrou langs my gestaan en hulle het 'n spieël voor my gesit. En ek sal nooit hierdie dag vergeet nie. Ek het in hierdie spieël gekyk en ek het toe besef, ek gaan vir haar veg. Wie nie vir Chanel ken nie, sy was my verloofde, maar prys die Here, sy is my vrou vandag. Die manier hoe koffie gemaak word en hoe bone van alle lande ingevoer word en hoe dit geroast het my begin fascineer. En na my ongeluk het die liefde wat koffie was 'n passie geraak en verander na besigheidsgeleentheid. So net om vir julle vinnig te verduidelik waaroor die blends gaan, is dat die Hero blend is 'n mild roast. So dit beskryf uit en uit my vrou. Sy is sag, sy is mild en sy is altans my Hero elke dag as sy opstaan en my help en ons lewe eintlik neerlê vir my. Waar ek nou weer die Brave blend is. So ek is 'n dark roast, ek hou van sterk koffie en sy sien my of sy my gedoop as Brave. Sy sien my elke dag veg in daai gym die altyd by Virgin Active is om te kan loop vir haar en vir ons kinders eendag en net basies hulle op te kan tel eendag. So manne, drink julle koppie Brave en wees die beste wat julle kan wees vir julle vrou en kinders. En vir elke vrou hier vandag, hou aan om die Hero te wees in jou gesin, sorry. En sonder julle is ons mans eintlik maar nêrens. Dis waar. So net om die aand net mooi af te sluit, wil ek maar net 'n paar raad gee en dit is om die klein dinge in die lewe te waardeer. Die belangrikste is om nooit te vergeet wie binne ons is. In elkeen van ons het jy nooit dit vergeet. En of wat op die ou einde het ons almal die krag om te rise, maak nie saak wat die omstandighede is nie. My hart is nog altyd om terug te gee en dis hoekom ek die Peter Jackson Players Fund gekies het om my beneficiaries te wees. Sien julle hoekom ek die Engels praat hier, ek skiep daai woord hier. Hulle was maar net daar na my ongeluk en hulle is nog steeds daar nog elke keer na my ongeluk. Hulle is 'n fonds wat rugby spelers ondersteun wat erge spinale koordbeserings ondergaan en ook breinbeserings na wedstryde. So vir elke pakkie wat ons verkoop vanaand hier, so skenk ek R2 aan hulle.
En ek wil julle net weer eens baie dankie sê dat julle vanaand gekom het en die woorde hoekom ons die woorde gekies het Rise, is net om te sê dat om elke dag op te staan en 'n koppie koffie te geniet, maar altyd om te besef jy kan in enige omstandighede rise en jy kan in enige omstandighede tol staan. So rise and stand tall. Baie julle eers baie, dit was wat 'n awesome night was dit nie vanaand hier so by Root Coffee Roastery in George nie. Ons het regtig hartlik baie geniet. Ek meen die koffie het gevloei en die geselskap het net nog meer geraak. So ek wens julle 'n goeie dag toe en ek hoop om julle te sien om Rise koffie koop, want hoekom? Ons moet rise en ons moet stol staan. Lekker aand julle hoor.